Okay, so dit is die 3 verskillende groepe waarop ons vandag gaan fokus, okay? Herbivore, carnivore en omnivore, right? Ja, Kevin? Meneer, waar is achter dan? Dat is dan de hele tijd voeren. Daar is dan niks van achter nie. Okay, Kevin, jy wil mos nou snaaks wees, né? So jy sit sommer vanmiddag detensie. Dan kan jy nou lekker praat van ek bly agter. Okay? Jy wil mos nou snaaks wees. Jo, meneer. So verstaan almal die verskil tussen die 3 groepe diere? Verstaan niks wat die vooraan gaan nie. Sê weer, Bianca? Nee meneer, verstaan meneer. Nee, ek het hom. Okay. So doen julle nou sommer vir my aktiwiteit 3. Okay, binne julle boeke dan kyk ons gou sommer wie's eerste klaar. Today, wat is die mense antwoord? Dat is die hele verloren of wat? Wat so goed? Hele verloren. Dat is die herbivore. Wat sy die heel verloren. Oh, oké, het zou ook slim. Nee, ek doen net my weer. Doen jou werk. Mijn boeken zijn ook een zakje. Sponsor jou punten of wat? Nee, Kayla, ek het die rugzakkie. Die het sy hoekom. Jou raretje dan weer ingezakt of wat nou weer? Doe liever sy jou weer. Geen nog een antwoord, zo moeten we toewezen. Wie gesê al so? Dat is Kayla, meneer. Sy tegen my omdat my boeke in 'n ouka sakkie is. Kayla, weet jy wat is Judy se situasie by huis? Als het is heel verloren, meneer. Ek praat van nou omstandighede. Weet jy dat iets sleg by hulle by die huis gebeur wat gemaak het dat hulle alles verloor het? Haar rugsak en alles. Sorry meneer, ik heb hier geweten meneer. Ik zal zomaar morgen voor een zak bang. Mijn oma heeft mijn zak gekoopt zonder dat ze geweten met mij klaar mijn zak gekoopt. Dit sal goed wees. Jy moenie mense sommer net oordeel sonder dat jy weet wat is hulle omstandighede en hulle situasie nie, né? Gaan sit en maak jou werk klaar. Is klaar, meneer. Net zoals meneer gezegd het. Ik heb die woord activiteit 3 keer neergeschreven. Yeah. Bring you up. Yeah, come on.